So wat ons gewoonlik doen is, ons gaan kyk watter sy ons wil bereken en ons vat altyd ons onbekende sy en ons sit hom op die bekende sy. Dit is hoe ek werk. So ek sê altyd onbekende op bekende en dan kyk ek wat se Trig verhouding vorm dit vir my. Hierdie is maar net my manier hoe ek dit doen. Jy gaan dit nou nie neerskryf in 'n toets vir my nie. Jy gaan net spesifiek die sye se name neerskryf, want dis wat ons doen. So kyk wat die onbekende sy, ons sit hom op die bekende sy en ons kyk of dit sin, kos, stand, voorsek, sek of kot van daardie spesifieke hoek is. So ons werk altyd met die hoek wat gegee word. So nou gaan kyk jy, my onbekende sy wat ek wil uitwerk is FG. So ek gaan hier vir FG vat en ek gaan hom sit op die bekende sy wat hulle vir my gegee het, HG is, want hy is 20, so ek weet mos hoe lank hy is, so kom ons sê hy is bekend. En dan kyk jy wat se Trig verhouding vorm dit. So ek kyk na die 23 grade, daai een is my teenoorstaande sy, en hierdie is die skuin sy, want hy lê teenoor die 90 grade hoek, en teenoorstaande op skuins is die sin van die hoek. So ek gaan skryf dis die sin van hoek H. Ons skryf eers alles in symboolvorm en dan vervang jy vir my waardes in. So die waardes word nie sommer dadelik net ingeskryf nie. Nou gaan ek invervang. So FG is wat ek soek. HG se lengte het hulle gegee. Ek kan hom hier insit. Hy's 20 en die hoek H is 23 grade. So ek kry sin 23 grade. En nou wil ek graag vir FG alleen aan een kant hê. So, ons maal die 20 weg, sodat ons kan FG alleen kry. So, ek maal hier dwarsteer met 20. So, FG gaan hier oorbly as ek hier maal met 20, want ek gaan uitkanseleer. En daai kant kry ek dan 20 sin 23 grade. En dit tik ek net op my sakrekenaar in en ek kry my antwoord vir FG se lengte. Ons gaan afrond tot 2 desimale. En dan is my antwoord 7,81 en hier is nie sentimeter of enige iets gegee nie, so ons skryf by weer die woord eenhede. Om vir hoek G te bereken, het jy Trig nodig of kan jy hoek G sommer met jou meetkunde bereken? Sommer met ons meetkunde nie, want ons het klaar 2 van ons hoeke in ons driehoek, so die derde hoek kan ek dan kry met binnehoeke van 'n driehoek. So ek gaan sê hoek G is 180 grade, minus 90, minus 23, en my rede is binnehoeke van 'n driehoek. En dan is ons antwoord daar gelyk aan 67. Goed, en dan kan ons hom inskryf hierso, hy is 67 grade. Daar ander een kan jy ook invul as jy wil, hy is 7,81, onthou net as jy werk met hierdie 7,81 wat jy daar gekry het, moet jy werk met die volle waarde, so jy moet hom bære as jy hom weer wil gebruik. Goed, en dan wil ek nou vir FH volgende kry. So daar is nou 2 maniere hoe jy vir FH kan uitwerk, jy kan hom nou met jou Trig doen, of jy kan hom doen met Pythagoras, maar let wel as jy Pythagoras wil gebruik, moet jy die volle waarde gebruik, so dan moet jy daar gestoor het. As jy hom nie gestoor het nie, moet nie Pythagoras gebruik nie, en dan gaan jy waarskynlik nie die regte afronding kry nie. Goed, so ek gaan dan weer my Trig gebruik, so ek vat my onbekende sy wat ek wil uitwerk, FH. Ek sit op die bekende een, die bekende een beskou ek altyd as die een wat hulle vir my gegee het, so HG. Jy kan daai een ook gebruik, maar weer eens, dan moet jy die volle waarde gebruik, so jy moet hom bære. Ok, nou kyk eens wat sy het ons nou. As ek werk met 23 grade, dan het ek die aangrensende sy en die skuin sy. So dit is die kos van hoek H. En nou vervang ons weer ons waardes in. So FH op 20 is dan gelyk aan die kos van 23 grade. En nou maal jy weer met jou 20, so ons maal hom net daai kant toe om vir FH hier alleen te kry, so ek kry 20 kos 23 grade, en ek tik dit net op my sakrekenaar in en ek kry my antwoord. En ons sit net weer saam met dit eenhede, omdat
dit 'n lengte is wat ons uitwerk. Ja, so ons doen nog enetjie, los ons met 2. So in hierdie driehoek gee hulle weer vir ons die bese 90 grade hoek. Dan sê hulle vir ons klein a 16,5. En dan ons het gesê klein a let teenoor hoek A. So hierdie enetjie is 16,5. Hoek C is 16 grade, so hom kan ons daar so invul. En dan het ons nou bereken eerstens klein b se lengte. So klein b se lengte is 1 teenoor b, so dit sal daai enetjie daar wees. So ons soek AC se waarde dan nou eerste. So, my onbekende sy is AC. Ek sit hom op my bekende sy, wat BC is. En ek kyk wat 'n verhouding kry ek van 16 grade. So hierdie is my wat se sy? Skuins, en hierdie is die aangrensend. Wat is skuins op aangrensend? Nie kos nie. Skuins op aangrensend. Natuurlijk is daar een. Dit is die omgekeerde van kos. So, ons skryf sommer klaar die omgekeerde van kos neer. Dit is 1 op kos. C. So, uiteindelik sek C. Ok, so in AC se plek kan ek niks vervang nie. Ek moet hom uitwerk. BC se lengte is 16,5. En dit is gelyk aan 1 op die kos van 16 grade. En nou vat ek my 16,5 en ek maal hom daai kant toe, sodat ek vir AC alleen kan kry. So die 16,5 gaan so staan en ons gaan deel met kos 16 grade. En jy tik hom op jou sakrekenaar in en jy het die antwoord. $17,16. Dit reg. As mens afrond tot 2 desimale, kyk jy na die derde desimale, kyk glad nie verder nie. Nee. Ok, so daai enetjie is nou dit, en ek gaan hom nou sommer berg ook op my sakrekenaar, as ek hom nou wil gebruik, dan het ek hom daarso, so ek moet stoor hom. Ok, dan, ek het nou die dag vir jou gewys jy stoor, shift stoor, en dan A of B of wat ook al. Het jy hom? Shift stoor, en dan kan jy enige een van die rooi lettertjies gebruik om berg en daar. Goed, by nummer B wil ek ook A se grootte uitwerk. Dit kan jy sommer dadelik weer doen, want jy het jou 2 hoeke.
So A gaan gelijk wees aan 180 grade, minus 90, minus 16, binnehoeke van 'n driehoek. En dan is my antwoord 74 grade. En dit kan ek ook sommer daar op my skets dan invul. En dan die laaste enetjie wat ons moet uitwerk is dan nou AB se lengte. Klein c, nou is hy AB. So kom ons gebruik dan vir hom ook dan nou ons onbekende sy is dan nou C of AB. Ek gaan hom sit op die bekende een wat hulle vir my gegee het, BC is. En dan kyk ek wat 'n verhouding is dit nou van my 16 grade hoek. So C is die watse sy? Teenoorstaande en hierdie enetjie is die aangrensend. Wat teenoorstaande op aangrensend? Dit is die tan van hoek C. Goed, en dan vervang ons in, so ons kry AB op 16,5 is dan gelijk aan tan 16 grade. En nou maal ons weer net met 16,5, so dat ons vir AB alleen kan kry. En dan dek 4,73. Eenhede is dan ons klare antwoord vir daai.